Goeiemôre, dis Beeld TV, 18 Julie 2014, 'n dag wat wêreldnuus en wêreldmedia oorheers word deur die gebeure in die Oekraïne. Die Maleisiese lugredery Malaysia Air se vlug MH17 wat neergestort het in die Oekraïne. By my in die ateljee is Beeld se Erika Gibson, spesialis verslaggewer. Erika, ek sê nou die vliegtuig het neergestort. Daar is baie bespiegeling en het lyk amper verseker asof die vliegtuig neergeskiet is, maar dis nog nie amptelik nie, is dit? Ja, dit gaan 'n tydjie vat voordat hulle presies kan bepaal wat het gebeur. Maar alles dui in hierdie stadium dat dit waarskynlik 'n grond-tot-lug-missiel was. Daar is berigte dat die pro-Russiese separatiste in Oekraïne nie te lank gelede nie hulle hande geleë het op 'n Buk-M missielstelsel. Dis 'n redelike gevorderde stelsel. Nou, dit is nogal vreemd dat hulle, as dit die stelsel was, dat hulle dit so vinnig kon gebruik het en geweet het hoe om het te gebruik. Want daai stelsel is tussen 95-98% akkuraat as hy afgevuur word op 'n teiken. Nou, dit is die groot verdagte in die stadium. Volgens lugvaartkenners dui alles daarop, die wrakstukke lê oor 9 km versprei en dit dui daarop dat die vliegtuig op 'n baie hoë hoogte uitmekaar uitgebreek het. Gaan die lug, die sogenaamde black box, is die lugvaartopnemers. Daar was aanvanklik berigte dat die Russe gekry is en reeds Moskou toe gestuur is. Ek sien daar was net nou 'n berig dat dit wel deur die Oekraïense noodpersoneel ontdek is. Wat gaan dit vir ons kan vertel indien enigiets? Ja, daar was ook sprake dat die separatiste van die stemopnemers gekry het of die vlugopnemers gekry het en dat hulle dit gevat het. Nou, as dit 'n katastrofiese situasie was waar iets die vliegtuig getref het of 'n bom aan boord, gaan die vlugopnemers vir jou bitter min gee behalwe dat dit so laat gebeur, dit was op so hoogte gewees en die volgende oomblik was daar doodse stilte. Erika, jy het vanoggend 'n storie geskryf vir die Suid-Afrikaner wat aan boord was. Daar's altyd ergens 'n Suid-Afrikaner betrokke. Dis eintlik vreemd hoe dit altyd hierdie groot rampe daar altyd Suid-Afrikaners betrokke of ergens ook is. Vertel ons 'n bietjie meer wie is hy, van waar was hy en wat het hy gedoen? Hy is van Cameron Dalziel is van Durban oorspronklik. Hy het lank in Durban gevlieg as vlieënier. Hy is baie bekend in die reddingsvliegomgewing onder paramedici en so meer. Hy het lank vir Starlight Aviation in Durban gevlieg. En hy het ook destyds die John Rolfe reddingshelikopter was hy een van die bemanningslede gewees. Hy het lank vir CHS helikopters in Mozambiek gevlieg. Ek het vanoggend met 'n baie goeie vriend van hom daar gepraat wat gebroken is. En toe het hy, omdat hy so lank van die huis af weg is, het hy 'n ander pos by CHS, wat 'n wêreldwye internasionale maatskappy is, spesifiek in Maleisië gekry en sy familie in Desember so toe geskuif, sodat hy direk van die huis af kon werk. Nou, hy was vir 'n 2-daagse kursus in Nederland gewees en hy was op pad huis toe. Toe aan boord van MH17. En hy was getroud met 2 kinders? Hy was getroud, hy het 'n seentjie van 4 en 'n seentjie van 14. En die familie is platgeslaan. 298 mense dood op vlug MH17, volg beeld.com vir die nuutste nuus. Baie dankie, Erika.